Hallo vrienden en baie welkom. Vandag is wat jy waar kry episode uit en uit, dink ek, in terme van die onderwerp. En ek is opgewonde op bietjie oor die onderwerp, en is iets wat gister en eergister en die kamera is nie reg uit nie, net 'n oomblikkie. Daar is hy. Gister en eergister opgekom het, en vanoggend by my voorbereiding, my stilte tyd, het ek 'n bietjie gaan oplees vir 'n paar verse. En kort studiekie oor gedoen, 2 artikels ook gelees, en ek wil graag dit net met julle deel. So die onderwerp vir vandag is: hoekom verwag ons van ongelowiges om soos gelowiges op te tree? Ek kan ook anders te sê en dit verwoord en sê, maar hoekom is ons geskok wanneer ons sondaars soos sondaars sien optree? Of hoekom is ons geskok wanneer ons ongelowiges soos ongelowiges sien optree? En die gedagte is dat ek en jy, as ons kinders van die Here is en ons het Jesus, dan moet ons nie verbaas wees van mense wat nie Jesus het nie, optree soos mense wat nie Jesus het nie. Ons moet nie verbaas wees nie, want dit is te verwagte. Iemand wat nie die Here Jesus ken nie en 'n sondige lewe lei, gaan optree soos iemand wat nie Jesus ken nie en 'n sondige lewe lei. En hoekom ek aan hierdie onderwerp dink is, ek sien gereeld hoe kinders van die Here geskok staan en hulle weet, en hulle verloor amper soos, oh, het jy gesien wat daai persoon gedoen het? Maar ek kan nie daai persoon aangevang nie, weet. Ag my jene, hoe kan daai persoon dit doen? Weet, dis ons nou, ons weet dis ons verkeerd, en dis, en ek sien gereeld sulke tipe reaksies waar ons mense wat nie Jesus ken nie sien dinge doen, verkeerde dinge doen, verkeerde besluite neem, dwaase besluite neem. Ek sê ons baie kinders van die Here wat ook dwaase besluite neem. Maar ons sien dinge, erge dinge in die wêreld, dan staan ons geskok daar, weet, dan het ons die skokreaksie, en dan het ons, dan praat ons uit daarteen, en ons praat daaroor, maar meeste van die tyd tel ek op, dat wanneer kinders van die Here dinge in die wêreld sien gebeur, of ongelowiges dinge sien doen, die manier hulle optree is nie altyd in liefde nie, is nie altyd met genade nie. En ek gaan doen toe vinnig 'n kort studie om te kyk vanoggend, maar hoe behoort ons op te tree teenoor mense buite die kerk, teenoor ongelowiges buite die kerk? En daar's 'n paar verse wat ek graag met julle wil deel. En die eerste vers is in Johannes 3 vers 17. Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Johannes 3 vers 17. En weet, ons almal weet die bekende verse daar rond, maar Johannes 3 vers 17 sê so: Okay, kom ons begin met die vers 16. Almal ken die vers 16. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy, was ek nou, dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar in vers 17 sê die volgende: God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. God het nie sy seun gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld gered kan word. As jy die evangelies aan deel lees, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, as ons kyk na Jesus se lewe, dan kyk ons, dan sien ons Jesus het 2 tipe reaksies gehad. Vir wie was Jesus gewoonlik kwaad gewees? Vir wie het Jesus meeste van die tyd uitgeskel? Ek gee 'n wenk. Dis nie die sondaars en die tollenaars en die tovenaars en die prostituie gewees nie. Dit was die fariseërs gewees. Jesus het baie sterk opgetree en dissipline toegepas wanneer hy gekom het by die mense wat gesê het hulle is gelowig, die mense wat van beter behoorte geweet het, hulle gesê het hulle is kinders van God en hulle is weet jy, gesiene mense en hulle ken die geskrifte en alles. Op hulle het Jesus baie hard opgetree. En hy het gewoonlik kwaai woorde vir hulle gehad. Maar vir die mense in die wêreld, die mense wat ongered was, die mense wat die prostituie, die tollenaars, die mense wat die moordenaars, al daai mense het Jesus altyd met liefde en deernis opgetree. Hy was altyd geduldig en verdraagsaam geweest teenoor hulle en hy het hulle nooit veroordeel nie. En ek dink vir my as 'n Christen trek is ek baie keer in dieselfde posisie waar ek 'n ongelowige kan veroordeel en ek kan vir hom sê, maar hey, die Bybel sê so en so, maar hy's nie gered nie. Hy ken nie die Here Jesus nie. As hy nie die Here Jesus ken nie, dan gaan die Bybel nie vir hom saak maak nie. Hy kan nie leef volgens die Bybel nie, want hy het nie die Here Jesus nie. En net so moet ek versigtig wees dat ek nie van mense in die wêreld
verwag om soos 'n Christen te lewe terwyl hy nie 'n Christen is nie. En hoekom dit vir my 'n probleem is, is want ons kan mense vinnig wegwys. Ons kan mense vinnig afskrik as ons met harde woorde reageer, as ons mense kwaadlik neem wat ongered is, as ons uitspraak maak, as ons hulle kritiseer. En alhoewel ons dalk nie altyd bedoel om mense te veroordeel nie, kan dit oorkom asof ons hulle veroordeel. Jesus, Paulus, Timoteus, Simon, Petrus, die apostels, ons lees nie by wat hulle het nooit veroordeling gestaan teenoor die mense buite die kerk nie. Het nooit oordeel geverg oor mense buite die kerk. En tenminste, dis Here se werk. Dis God se werk. God sal mense buite die kerk oordeel. Maar vir my en jou, wat kind van die Here is, ons moet binne die kerk oordeel, nie buite nie. Ons mag net mekaar oordeel volgens die woord van die Here en sê, vriend, broer, suster, dis wat die Here van ons verwag. Dis wat die Here wil hê ons moet lewe. Dis die wil van God. As jy bely dat jy kind van God is, dan kan ek jou verantwoordelik hou in die skrif en sê, maar kom man, ons moet handel en lewe en wandel volgens die skrif. Nog 'n vers wat ek met julle wil deel is 1 Korintiërs 5 vers 12. 1 Korintiërs 5 vers 12. Paulus skryf die volgende. Ek hou van hoe die King James en die ou vertaling sit het verduidelik dit 'n bietjie meer woorde. 'n Nuwe vertaling het hulle hom meer korrek gemaak. Hy sê so in vers 12, hy sê, kom ek begin met vers 11, wat ek geskryf het, was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik, of geldgierig, of 'n afgodsdienaar, of kwaadprater, of dronkaard, of bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel, verwyder die slegte mense onder julle uit. Wat Paulus hier sê is, hy sê nie ons mag nie met sondaars vriende wees nie. Inteendeel, Jesus was vriende gewees met sondaars. Jesus het met die tollenaars ingegaan in huis, hy het saam met hulle geëet, hy het saam met hulle gekuier, hy het nooit gedoen wat hulle gedoen het nie. Maar Jesus het moeite gemaak om met die sondaars verhoudings te bou en vriendskappe aan te gaan. En wat hy gedoen, hy het teenoor hulle getuig. Hy het vir hulle die evangelie, hy het vir hulle die koninkryk gewys, hy het vir hulle Jesus gewys, want hy was Jesus. Maar Paulus sê, vriende, as iemand homself 'n gelowige noem, as iemand sê hy is 'n kind van die Here, maar hy lewe soos die wêreld, met so iemand moet jy nie te doen hê nie, want hy is dan nie werklik waar gered nie. Dit doen skade aan die koninkryk, dit doen skade aan ons getuienis. Maar hy sê ook verder dat as ek gesê het, maar jy mag geen sondaars uithang nie, as ek gesê het, en ek parafraseer nou, as ek gesê het, jy mag nie met afgodsdienaars en prostituie en bedrieërs en geldgierigers en kwaadpraters en dronkaards met hulle vriende wees, as jy nie om hulle mag wees nie, dan gaan jy die aarde moet verlaat, en raai wat? Die aarde is vol sulke mense, almal in die wêreld, wat nie hier Jesus ken nie, lewe so. En ongelukkig party mense wat ook hier Jesus ken, lewe so. En daar is nie 'n goeie ding nie, ons moet daaraan werk. Ons moet daai mense help om op die reguit pad te bly. Maar dis my belangrik die onderwerp. Want wat nou onlangs gebeur het is, ek het 'n situasie gehad waar ek ek hou van die internet, ek hou van online goeders. Jy is my altyd online vind, as jy weet waar om te vind. Maar ek het online vriende wat ek maak en mee tyd spandeer. En meeste van hulle is nie gered nie, meeste van hulle is nie kinders van die Here nie. En ek maak altyd 'n punt daarvan om te vertel oor wie ek is, wat ek doen. En die oomblik wanneer jy vir mense na online forum sê jy's 'n predikant of jy werk by 'n kerk of jy's 'n kind van die Here, dan is dit soos, okay, so. Al die ouens, die dominees hier sou ons nou nie vuil praat nie of ons moet op as nie flikwoord sê nie. En dan reageer hulle, maak net soeke grappe. En sê ek, ouens, moenie anders te nou probeer doen wat ek hier is nie. Weet ek weet wat ek weet wie ek is, ek weet wat ek glo en ek weet hoe kom ek optree as ek optree. Maar dis my kans en geleentheid om vir daai mense 'n bietjie van Jesus te wys. En ek wil afsluit met die vers Romeine 2 vers 4. In Romeine 2 vers 4 praat Paulus en hy sê oor hoe God die mense wil red. Wat is God se gesindheid? En as ek iets vandag by jou kan los, dan wil ek graag hê dat dit moet wees dat ons in ons gesindheid toets. Ons moet ons gesindheid toets teenoor die wêreld daar buite. Romeine 2 vers 4 skryf Paulus die volgende. Hy praat nie 'n verdere oordeel van God. Julle kan die verse voor en na daarna ook gaan lees.
Maar in vers 4 skryf Paulus, hy sê, God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Sê dit vir jou niks nie? Besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie? Besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie? Vriende, dit is die hart van God om mense deur sy goedheid tot bekering te lei. God wil nie, ek en jy moet rondloop en vir mense sê, kyk wat een slechte sonde is jy, en daai sonde wat jy doen, jy gaan hel toe gaan. Dis nie wat hy wil hê nie. Ja, ons boodskap is een dat hy, okay. Sien, die is nie opgewonde, want ek opgewonde is. Hallo. Okay, wacht nog bykie. Okay, so God wil hê dat ons mense met goedheid na hom toe moet lei. Dis wat hy wil doen. So vir my en jou, as ons die wereld sien optree soos die wereld, as ons sondaars sien optree soos sondaars, vriende, ek en jy moet nie geskok wees nie. Ons moet ook nie hulle kritiseer nie. Ons moet ook nie hulle afpraat of sleg praat nie. Ons moet hulle bedien met liefde, met goedheid, met vriendelijkheid en genade. Wacht, uit is jy. Wacht dan eers. Met goedheid en genade. Dit is jaar van God. So, as jy iemand ken, as jy artikel lees, as jy iets in die koerant sien van iets sleg gebeur het, iets skokkend, nie verras wees die vriende, ons moet nie verras wees van die wereld optree, soos die wereld nie. Inteendeel, ons moet hulle jammer kry. As jy iemand sien iets verkeerd doen, as jy iets sien gebeur wat jy weet nie reg is nie, nie kwaad wees nie, wees jammer, wees hartseer, wees hartseer vir die mense, want hulle ken nie die Here Jesus nie. En maak dit jou fokus, om daar die mense te help, om die Here Jesus te kan ken. Want net dan gaan ek en jy een erge verskil kan maak in die wereld. Ons hier is die dienstknegte, hy wil ons gebruik, maar ons moet gewillig wees om een verskil te kan maak op buiten. En onthou, ons moet nie mense buiten die kerk oordeel nie. Ons moet hulle lief hê. Wees lief vir jou vijande, sê die Here. Nou toe, dit is my story vir vandag. Ek hoop dat het vir jou iets beteken het. As jy die verse wil kry, dit is 1 Korintiërs 5 vers 12, Romeine 2 vers 4, Johannes 3 vers 17, en dan is nog klomp ander verse ook, maar onthou net dit, Jesus het nooit die wereld veroordeel nie, Jesus was lief gewees vir hulle, en God wil die mense met goedheid, na homself toe lei, dat hulle tot bekering toe kan kom. Kom stel die woord, en bid ons saam. Vader, ons sê vir jy dankie, dat jy een goeie God is, jy dat jy is een God wat liefdevol is, en genadig is, en Here, wat jy ons sien, hoe jy seun Jesus Christus opgetree, toe jy op aarde was, Vader, het hy altyd met deernis, met liefde, met geduld opgetree, Vader. Here, toe die fariseërs die vrou bring, wat die prostituut daar bring voor sy voete, en hulle sê, maar die wet van Moses sê, ons moet al stenig, Jesus sê, een van julle wat sonder sonde is, stel die eerste klip op, en allemaal het weggedraai, en hy het vaag is, en hy het dan nie veroordeel die prostituut, die het allemaal wegloop, Vader, het die seun Jesus net gesê, gaan verder, en moet nie weer sondig nie. Vader, mag het ons boodskap ook wees, vir mense wat buiten, wanneer ons ongelooviges sien optree soos ongelooviges, vriends, mense wat nie Jesus ken nie, sien optree soos mense wat nie Jesus ken nie. Vader, dat ons nie geskok sal wees nie, dat ons nie kritiserend die ons sal wees nie, dat ons nie sal sleg praat van hulle nie, Vader, dat ons nie sal veroordeel nie, maar dat ons lief sal wees vir hulle, dat ons met deernis en genade die hulle sal optree, so wanneer iemand regtig in kontak kom met ons, dat ons Jesus vir hulle kan wees, en dat hulle die goedheid en liefde sal kan ervaar, en dat dit hulle na u toe sal lei, en tot bekering toe sal lei. Ons sê vir u dankie, Here, kom help ons, kom geef ons wysheid, Here, ons het baie wysheid nodig, om sulke situasies te kan hanteer, en ook die manier ons op te deel in die wereld daar buiten. Dankie vir die liefde, en die goedheid en die genade. Amen. Amen. Vriende, baie dankie, jy sonder ingeskakel het, ek waardeer het, ja, mag jy verder dag verder, mag jy verder dag, mag jy een lekker dag verder hê. Tot ziens.